Meneere, Kommandant, ek is demokraties verkies. Neef, jy het vergeet van al die genootskap se tronkvoëls. 'n Pakkie sigarette en twee kondome koop nogal baie stemme. Ek gaan kommandant aangee by tannie Betsy. Dit was haar idee. En nou dat die genootskap ontbind, beter jy jou bek hou, anders doen jy dieselfde. Maar ontbind? Ja, ontbind. Maar gaan ons dan sommer nou net so ontbind, kommandant? Dis tog wat met 'n dooie ding gebeur. Maar ons is nog nie dood nie. Inteendeel, kommandant, ek het nuwe inligting gekry. Nuwe inligting? Waar? Tannie Betsy het in haar slaap gepraat. En wat maak jy in haar slaapkamer, neef? Ek het daar verbygeloop en toe Ek wil liefs nie weet nie. Meneere, dit is neus verby. Nee, kommandant, daar is nog hoop. 'n Hoop stront, ja. Kommandant, ons moet terugbeklei. Ek sal myself aan 'n ossewa vasketting en een Saterdagmiddag 'n eetstaking hou. Ek bedoel, gaan ons dan sommer net so opgee, oorgee en weggee? Wat was daai middelste opsie nou weer? Oorgee. Meneere, ons gaan net oorgee. Nee, meneer, ons moet alles in ons vermoë doen om ons geliefde Voortrekker Monument te red, te beskerm. Is jy nou klaar? Nee. Ons protesteer vreedsaam. Ons steek iets aan die brand, Dingaan se hut. Ons strooi rommel in Alexandra, praat net Afrikaans in Netbank. Neef, Maar wat dan van al die ou goed, kommandant? Wat van al die museumgoed? Wat van die tapisserieë, die vla, Piet Retief se dollosse, oupa Grootjie se nierstene, ouma Grootjie se bedpan, die nuwe inligting? Gaan enigiemand omgee as ek die klein drol nou vrek skiet? Dankie. En wat van die senotaaf? Wat van die nagedagtenis van die ruggraatlose krygers? Hul ontbeende grafte? En sê my kommandant, wat word van die skilderye? Wat word van Sloet en Boef? Hoe lank waak hulle nie al oor ons doen en late nie? En wat van die vloek? Moet daar nou nog mense sterf? Jy jaag nou spooke op, neef. Ongelukkies gebeur. Ongelukkies? Wat dan van neef Gert van Rooyen? Uitverdien om te vrek. Meneere, dis ons swakhede wat ons tot 'n val bring. En Langvingers Opperman? Hy was tog 'n kerkmens, 'n ouderling. Wat se swakhede kon hy nou gehad het? Vroumense, En bang daar in die Botha? Mansmense. Raar. Dan ja, kom dan, kommandant. Die vloek is eg. Bly stil, bliksem.